Want zo lief heeft God die wereld gehad, laat hy sy enige gebore steen gegee. Hallo Tim! Hallo Tim, hoe gaat het? Yes, Tim, ek het gister vir iemand van Jesus probeer vertel. Ek moes hom met die Bybel teen die kant van sy kop kap. Maar toe luister hy baie mooi daarna. Cham! Maar hy wou nie luister nie. Nee man, Cham, dis nie hoe dit werk nie. Tanny. Hallo Tanny Talita. Hallo julle twee. Lyk my julle sukkel 'n bietjie om vir mense te vertel van Jesus. Ooh, Tanny, ek kan nog vir hulle sing. Maar Cham, dink dit moet net met geweld gebeur. Ai, toch. Maar hulle luister so mooi daarna, Tannie. Ah, ek verstaan, maar weet, daar's 'n beter manier om dit te doen. Vertel ons, Tannie. Gaan vir julle vertel. Vertel ons. Weet jy, my chum, die beste ding om te onthou is, dit kan nie moeilik wees nie. Want as Jesus gesê het, ons moet dit allemaal gaan doen, ons moet allemaal uitgaan, en vir die mense gaan vertel van Jesus, dan kan dit mos nie moeilik wees nie. Nee. So ons allemaal kan dit doen, want dit is iets wat maklik is om te doen. So die makkelijkste manier om te onthou, is daar 6 woorde wat ons gaan onthou. 6, Tom, 6. Net 6 woorde. 6. Ja, 6. En die eerste ene is hemel. Okay. Hemel? So die eerste ding wat ons vir mense moet vertel is, dat die hemel 'n gratis geskenk is. En ons lees dit in Romeine 6 vers 23. Daar staan, die loon van die sonde, met ander woorde die betaling vir ons sonde, is die dood, maar die genadegawe of die geskenk van God is die ewige lewe. Ja, so God wil vir ons die ewige lewe of die hemel gee as 'n geskenk. Sê gou vir my Chimacha, as jy 'n verjaarsdag het en is jou partytjie en die maatjies bring vir jou geskenkies, betaal jy vir daai geskenkies? Nee, ek wil hulle verniet het, Tannie. Jy vat dit mos net. Nee, dis 'n geskenk. So as God vir ons sê die hemel of die ewige lewe is 'n gratis geskenk vir ons, dan moet ons nie gaan werk daarvoor nie. Ons moet nie goed genoeg wees om die hemel te kry nie. Ons moet dit net vat, want dis 'n geskenk wat God vir ons gee. Maar nou weet jy wat, Chim en Cham? Die hemel is 'n gratis geskenk, maar daar is iets wat aan ons pad staan om hierdie geskenk te kan vat. Wat is dit, Tannie? Dis sonde. So die tweede woord is sonde. Die eerste een is hemel en dan sonde. Nou sonde skei ons van God. Dit hou ons weg van God af. As ons weer kyk na Romeine 6 vers 23, dit sê die betaling of die loon van ons sonde is die dood. Nou so ons is veronderstel om dood te gaan vir ons sondes wat ons doen. Maar Tannie, Tim herinner my gedurig aan my sondes. Ek weet nie, en ons doen dit so die heel tyd, so die lelike sondes wat ons doen, hou ons weg van God af, en het keer ons dat ons hierdie geskenk van die hemel. Maar nou wat nou, Tannie? Nou is daar so goeie nuus. Want die goeie nuus is dat God is aan die een kant een liefdevolle God. En weet julle, Tim en Tim, hy is so lief vir julle, dat hy nie wil hê julle moet doodgaan vir julle sonde nie. Ja, hy wil hê dat julle saam met hom moet wees en 'n verhouding met hom moet hê. Maar weet julle aan die ander kant, is God 'n regverdige God. So as God gesê het hier in Romeine 6 vers 23 dat die betaling vir ons sonde is die dood, dan moet hy mos doen wat hy gesê het, né? Ja, so iemand moet doodgaan vir ons sonde. Maar Tannie, dis 'n probleem daai. Is 'n groot probleem, maar weet julle God het die antwoord gehad. So kom ons kyk net gou weer. Die eerste ene was hemel, sonde. En dan is dit God. En nou is dit Christus of Jesus. En weet julle, dis genade. Dit is die antwoord vir ons probleem wat ons het. God het vir Jesus gestuur om in ons plek te sterf. Julle het mos nou al 'n rukkie lank vir die kindertjies vertel van Jesus, né? Ja, en julle het geleer van Jesus wat aan die kruis gesterf het, wat mens geword het op aarde aan die kruis gesterf het in ons plek vir ons sondes, né? Nou, het iemand gesterf vir ons sonde?
Ja. Ja, wie het gesterf voor ons zonde? Jezus. Jezus het gesterf voor ons zonde. Zoals God sê in de Romeine 6 vers 23, die betaling voor ons zonde is die dood. Dan hoef ons nie meer dood te gaan voor ons zonde, nie. Want Jezus het in ons plek dood gegaan voor ons zonde. Namens ons het hy dood gegaan. Dat is baie cool, Tannie. Ja, ja, dit is so cool. So, kom ons kyk, as ons kyk na Jesus, dan leer ons uit Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enigste seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal kry. Kom ons kyk gou wat sê hierdie versie. Vir wie het God lief gehad? Vir die? Wereld. Die wereld. Nee, ja, hy het die hele wereld lief gehad. Hy het ons so lief gehad, dat hy wat gedoen het? Wie het hy gestuur? Jesus! Hy het vir Jesus gestuur, nee, om in ons plek vir ons sondes te sterf. Ja. Maar sê nou gou vir my, wat sê die versie? Gaan allemaal in die hele wereld eendag die geskenk van die hemel kry? Nee. Nee, hulle gaan nie, nee. Nee, man. Wat sê die versie vir ons? Wie gaan die geskenk van die ewige lewe kry? Net die wat? Sien jy, Tjam? Net die wat in hom glo. Sien jy? So, as ons kyk, hemel is een gratis geskenk, maar die sonde kom staan in ons pad om die geskenk te kry. Maar God is een liefdevolle God, maar hy is ook een regverdige God. Hy moet doen wat hy gesê het, hy gaan doen. So hy het Jesus gestuur om in ons plek te gaan sterf. Die volgende ene is geloof. Oké, okay, die vijfde ene is geloof. Net die wat in hom glo, gaan die ewige lewe kry. So as jy glo dat Jesus in jou plek gesterf het vir jou sonde, dan kan jy hierdie geskenk van die ewige lewe kry. Ek hou van geskenke. Nou, as ek na iemand toe gaan en ek vertel hulle van Jesus, dan vertel ek vir hulle al hierdie goed. Ek vertel vir hulle hemel, sonde, God, Christus of Jesus en geloof. En dan moet ek vir hulle keuse gee. Dan moet hulle self besluit, nee. Want Jesus, ek slaan jou met die Bybel. Nee, jy kan nie, John. Jesus sê net vir ons, al wat ons moet doen is, ons moet net gaan vertel, nee. En dan moet hulle eie keuse maak. Hulle moet kies of hulle glo dat Jesus in hulle plek gesterf het en of hulle wil wegdraai van hy sondes en nou vir Jesus wil volg. Okay. En so dan, Tannie? En dan is dit hulle keuse, dan kan jy saam met hulle gebedjie opsê en saam met hulle bid, dat hulle vir Jesus aanvaar, en dan kan hulle lewe begin saam met Jesus as een van Jesus, van Godse kinders. Okay. Dis hoe makkelijk het is, weet julle, Jim en Jam, dis rarig nie iets moeilik nie, want ek gaan vertel net vir hulle dit wat ek geleer het oor Jesus. En daar is niks met boeken slaan in nie, nee. Niks met boeken slaan nie. Jy kan niemand dwing om vir Jesus te, in Jesus te glo nie. Jy kan net gaan vertel. Hulle moet self kies. En as hulle kies, ek wil nie glo in dit wat jy vir my vertel het, dan sit ook okay, dan los jy hulle. Jy kan ook vir hulle bid, maar dan los jy hulle. Dit is hartseer, maar daar is niks wat jy daaraan kan doen nie, nee. Al wat Jesus vir ons sê is, ons moet gaan en ons moet vir hulle gaan vertel. Kom, Tjam, ek dink ons moet gaan. Tjam. Ek dink jy moet die boek los. Gaan ons gaan. Los die boek. Ja, ja, Tjam. Is daar boutong in die hemel? Ach, man, daar is net lekker goeders in die hemel. Ons gaan baie mense oortuig met daai ene. Nee, man, dis nie die waarheid nie. Ons moet die waarheid vertel. Ja, okay, okay, grapie. Okay, okay. Tannie, ons gaan probeer. Dat sy. Ek okay. Sien uit om te sien wat jylle gaan doen. Jepie, mooi bly, Tannie. Dat sy, mooi bly jylle. Bye. Bye. Kom, Tjam.